gas geyser probleem. Wil nie ignite nie. Jy hoor die clicking noise. Daar is 'n spark, maar daar kom die gas deur nie. Wat ek doen is, ek het hierdie 3 punte dials afgehaal van die ding af. Dan is die 2 skroefies, een hierdie kant en een hierdie kant. Op hierdie 2 tabs wat daar vasmaak. Daai 2 skroefies losgemaak. En is daar hierdie 2 draadjies wat jy moet aanklip en dan hak ek hom af. Eerste plek. As jy hierdie lewertjie trek, dan hoor jy die en dan jy hoor die clicking sound en jy hoor die knock van die solenoid. Wat hy nooit gedoen het nie. Ek het gesien daar is gas, hierdie valve wou nie oop nie. Ek het my gas toegemaak, ek het die valve uitgehaal, bietjie skoon gemaak, die solenoid valve weer teruggesit, hierdie toets gedoen, toe getrek en daar klik hy nou oop, die gas gaan deur en hy ignite. Gaan die warm water op daar. Net 'n toets doen as hy water deur hom vloei. Ons gaan nou die water oopmaak. Water gaan oop, sommer het oopgeskop en daar gaan die geyser warm word. Dankie.